Goeienaand, dis presies 6:30 en welkom by die Nuus. Welkom ook van my kant af en dankie dat jy ingeskakel het. Dit was 'n besige nuusdag en hier is van die hoofberigte. Ondanks druk deur sekere ministers en vakbonde dat die bestuurshoof van Eskom, André de Ruyter, afgedank moet word, het die minister van Openbare Ondernemings bevestig dat hy in sy pos aanbly. Pravin Gordhan het Eskom se nuwe direksie vandag aangekondig. Professor Malekapuru Magoba is as voorsitter afgedank en met Mpomkwana vervang, 'n voormalige Eskom-voorsitter wat tans voorsitter van Netbank is. Die Eskom-direksie is tot 13 lede vergroot en slegs een van die oorspronklike direkteure, Dr. Harar Crompton, bly oor. Gordhan sê die kragvoorsieners se werknemers sluit verskeie aktiewe saboteurs in en dat daar doelbewus skade aan kragsentrales aangerig word. Die land gaan tans gebuk onder die ergste beerkrag nog, maar Gordhan is optimisties dat die volgende week verligting gaan bring. Die nuwe raad moet die huidige Eskom-bestuur se prestasie evalueer om seker te maak dat meer elektrisiteit by die netwerk gevoeg word. The new members of the board are firstly Mr. Mpomkwana. He is going to be the chairperson. The next member is Dr. Busisiwe Velakazi, and I'll give you a brief CV of each of them in a moment. The third was Mr. Lwazi Kokwana. The fourth, Mr. Mteto Nyati. The fifth, Mr. Leslie Nkabela. He's an attorney. The next is Ms. Fatima Ghani. She's a chartered accountant. Next, Ms. Ayanda Mafuleka. She's also a chartered accountant. Then somebody who's been associated with improving performance at Eskom, Dr. Sakani Mtombeni, and he is an engineer and used to be chair of the intensive users group in the economy. Then Ms. Claudel von Eck. She is a change management and people expert. Ms. Trifosa Romano, she is a chartered accountant and has played various parts in the business world, so it's well known. Mr. Becky and Charlie, who brings in an important dimension from the worker and trade union point of view to the board. And finally, Mr. Clive LaRue, who is a person that has had vast experience in managing Matimba when it was just constructed, has experience in managing Koeberg, and has retired recently. Met die voortslepende beurtkrag het die minister van Gesondheid, Dr. Joe Phaahla, 'n lys van sleutelhospitale in die onderskeie provinsies bekendgemaak wat van beurtkrag vrygeskeld is. Die plan sal ook na privaat gesondheidsfasiliteite uitgefaseer word. Dr. Phaahla het later die Witbank Hospitaal in Emalahleni, Mpumalanga besoek. Die hospitaal het infrastruktuuruitdagings, sowel as tekort aan personeel en mediese toerusting. Die Witbank Hospitaal is oud, vuil en vervalle. Die einste plek waar mense heen gaan om gesondheidsdienste te ontvang, bied nou tientalle gesondheidsrisiko's. Die gebou is oud, die vloere is vuil, die toilette is stinkend en ons het nie water nie. Dit stink in die hospitaal, veral in die pasiëntsale. Die toilette werk nie en daar's ook nie water om jou pille te vat of te bad nie. Van die verpleegsters behandel ons goed, maar ander nie. Hulle is heeldag op hulle fone. Phaahla het tydens sy besoek met die hospitaalbestuur vergader en ook met verskeie pasiënte oor hulle bekommernisse gesels. Various areas are congested, patients are, cannot be accommodated, they have to be treated and then be moved to neighboring hospitals. Now, that is just not acceptable for any hospital, but especially for a tertiary hospital. So those are some of the areas which we are going to work with them to make sure that those can be addressed. There are also issues in terms of equipment which need to be upgraded, staff shortages. Daar is ook alternatiewe energievoorkomingsplanne om pasiënte teen die voortslepende kragonderbrekings te beskerm.
Die nuutverkose burgemeester van Johannesburg, Dada Morero, het beloof om die metroraad se geldsake bestendig te kry. Morero, die Johannesburgse ANC-voorsitter, is onbestrede verkies. Dr. Mpho Palatse is vandag uit die kussings gelig deur middel van 'n mosie van wantroue en sê die sitting was onwettig. Palatse se hofaansoek ter 11 ure om die sitting onregmatig te laat verklaar is met koste van die hand gewys. Die raadssitting het chaoties verloop. Lede van die DA het lede van minderheidspartye wat die mosie van wantroue teen die DA-burgemeester gebring het, uitgejou. Hulle het geweier om die register te onderteken en onsuksesvol aangevoer dat die sitting uitgestel moet word omdat daar nie 'n quorum was nie. Die mosie van wantroue het geslaag met 139 stemme in die 270 setel raad. We must also remember that this people is government. They can't, it's like government protesting itself, which is wrong, and it's at the detrimental of the residents of the city of Johannesburg. Palatse sê die proses waarmee sy verwyder is, was 'n onreg en onwettig. What happened today was an injustice, it was unlawful. We're just waiting for the courts to redeem the residents of Johannesburg from what has happened here today. Die nuwe burgemeester sê finansiële bestendigheid in die metroraad is sy topprioriteit. It is heartbreaking that the city's main entities are financially on their knees with unsustainable overdrafts, such as the City Power, which is now sitting at 8 billion negative cash balance. Hy sê waar nodig sal die metroraad met finansiële instellings saamwerk om sy skuld op 'n hanteerbare vlak te kry. Morero sê die stad gaan ook alternatiewe energiebronne oorweeg om kragonderbrekings in Johannesburg te verminder. Die kantoor van die openbare beskermer het bevind dat president Cyril Ramaphosa nie die etiese kode vir die uitvoerende gesag oortree het met sy opmerkings in 'n klankopname wat openbaar gemaak is nie. Daarin sê Ramaphosa hy is bewus van hoe openbare fondse verkoos is vir sekere politieke veldtogte in die ANC. Die waarnemende openbare beskermer advokaat Kaleka sê intussen haar kantoor ontvang die nodige samewerking van almal wat by die Pala ondersoek betrokke is. Kaleka het die media ook op die hoogte gebring van ander ondersoeke wat afgehandel is, waaronder die reis in 2020 deur die destydse minister van verdediging, Nosiviwe Mapisa-Nqakula. Sy het 'n ANC-afvaardiging in 'n weermagvliegtuig laat reis terwyl sy op 'n werkbesoek aan Zimbabwe was. 'n Uitgelekte klankopname waarin die president sê hy is bewus van hoe openbare fondse vir politieke veldtogte gebruik is, het 'n herrie ontketen. Oppositiepartye was van mening dat Ramaphosa die etiese kode vir die uitvoerende gesag oortree het deur nie wetstoepassingseenhede in te lig nie. Maar die waarnemende openbare beskermer het bevind dat die president nie verkeerd opgetree het nie. Evidence obtained indicates that prior to the president making these utterances, it was widely reported, even in the Zondo Commission, which was public, on the misuse of public funds by the ruling party for party political gains. Kaleka sê haar kantoor het die span wat die Pala rooftog ondersoek uitgebrei. Die ondersoek verloop na bewering glad, na klagtes dat dit gesloer het. We call upon the public to rest assured that we have covered a lot of ground and we are receiving cooperation from all stakeholders involved. In 'n ander ondersoek is bevind dat die Departement van Verdediging verkrygingsprosesse oortree het tydens sy 2020 aanskaffing van COVID-19 behandelings van Kiba ten bedrag van R200 miljoen. Die voormalige direkteur van vroue by die Verenigde Nasies, Dr. Phumzile Mlambo-Ngcuka, sê sy is bekommerd oor die stand van die ekonomie in die land. Mlambo-Ngcuka is as nuwe kanselier van die Universiteit van Johannesburg ingehuldig. Sy neem oor by professor Njabula Ndebele, wie se tweede 5-jaar termyn vandag verstryk. Mlambo-Ngcuka het kommer uitgespreek oor die toename in armoede en werkloosheid en die impak daarvan op demokrasie. Sy het Suid-Afrikaners aangemoedig om dit te verdedig. We are at risk of allowing our hard-won freedom to go to waste. I hope not under your watch. Falling into a slippery slope and sleepwalking ourselves into what could become a failed state is not an option. Sy sê 'n toename in korrupsie is aanduidend van 'n dringende behoefte aan etiese leierskap.
Mlambo-Nguka neem môre haar pligte as kanselier op. Lede van die Parel-Oos-gemeenskap het vandag buite die hof op die dorp betoog en eis dat geregtigheid moet geskied vir Temea Botha. Die 4-jarige se liggaam is vroeër die week op 'n plaaslike skoolterrein gevind, 'n dag nadat sy deur haar ouers as vermis aangemeld is. Die gemeenskap vra vir die swaarste moontlike straf vir Temea se moordenaars. Haar pa is ontroostbaar. Ek wil die mense moet gekry raak en die mense moet justice kry en hulle moet kry wat na hulle toe kom. Hulle moet straf raak en gepanies raak. 2 mans wat aanvanklik in verband met die moord in hegtenis geneem is intussen deur die polisie vrygelaat. Die ondersoek duur voort. Vanessa Puna, SABC nuus, die Parel. Werknemers van die poskantoor is geskok nadat hulle groot onbetaalde mediese rekening ontvang het. Daar word nou bespiegel dat die poskantoor al maande lank versuim om sy mediese fonds met die pos te betaal. Die poskantoor het die nasionale tesourie genader vir 'n reddingsboei van 1,6 miljard rand. Die poskantoorwerker is in die duister en vrees dat werkers binnekort geen mediese dekking gaan hê nie. Deductions are made through our salaries, but the company is not paying the Medipos. Die poskantoor wou nie kommentaar lewer nie, maar vakbonde spoeg vuur. We want the employer to update all the pension funds of employees as per the court ruling to ensure that employees are not going to be disadvantaged by continuous dragging its feet of employer for not paying the pension funds accordingly. Post office is in Nuus in terms of finances, and therefore it needs some serious intervention coming from the state. Die verwikkelinge is die jongste van vele finansiële uitdagings wat die poskantoor in die gesig staar, wat selfs sekere takke moes sluit. Ontluikende boere in die Noord-Kaap meen, die regering moet hulle ondersteun tydens die elektrisiteitskrisis. Boere van die Nasionale Afrika Boerevereniging, oftewel NAFO, sê 'n gebrek aan hulpbronne druk stadig aan die landboubedryf dood. Die 62-jarige Modiswatsile Chite boer die afgelope 11 jaar. Hy sê boer is moeilik, veral vir opkomende swart boere. Hy sê daar's nie genoegsame ondersteuning deur die regering nie en beurtkrag vererger die toestand. Ons probleem is baie resources. Ons het nie hulpbronne nie, want ons het nou vure. Ons die veld het gebrand en as die veld gebrand is, dan nodig ons nou kos om die diere te voer. NAVO in die Noord-Kaap het onlangs die Lucerne-projek begin. Die vereniging sê die projek is noodsaaklik vir die bemagtiging van Afrika-boere deur toegang tot grond, finansiering, markte en inligting. NAVO sê benewens droogte is die gebied ook deur sprinkane verniel. By die droogte het die sprinkaan ons nog gekom. Die kersie op die koek, want dit het die hele weiding outomaties gevat. Dat waar oral waar sprinkaan was die boere gesukkel dan nou met weiding saam. Intussen word besproeiingsboere ook geknel deur kragonderbrekings. Hulle sê oes te ly onder onvoldoende besproeiing en die verbruiker gaan dit aan sy sak voel. Met onder meer hoë brandstofpryse sê boere die oes wat in Junie en Julie geplant is, was verreweg die duurste wat hulle nog geplant het. Die moraal van ons mense is laag. Normale tye start ons die spulpunte 1 tot 2 keer 'n dag. Huidiglik doen ons dit 10 tot 12 keer. Elke keer is daar van die skakeltuig wat skade kry en ons kry absoluut glad nie genoeg water neergesit op ons wintergewasse wat huidiglik op die lande is nie. Agri Noord-Kaap sê sonder dringende hulp beteken voortdurende kragonderbrekings dat voedselsekerheid in gedrang is. En nou vir 'n kort opsomming van die dag se markaanwysers. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig teen die Amerikaanse dollar en euro. Die rand is weer onder die 18 kerf teen die dollar. Die JSE se indeks van alle aandele het met bykans 'n persentasiepunt verstewig. Goud en platinum was duurder teen die sluiting van die JSE. Brent-olie se prys het verder gedaal te midde van vrese oor verlangsaming van die wêreldekonomie. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gestyg. Witmielies is R36 per ton duurder, koring R15, sonneblom R47 en soja R95 per ton.
En net voor ons groot bietjie plaaslike nuus uit die buiteland. Dis reg ja, een van Suid-Afrika se beste uitvoerprodukte, Trevor Noah, het aangekondig dat hy The Daily Show na 7 jaar vaarwel toeroep. Die 38-jarige komediant wat in Johannesburg gebore is, het in 2015 die leiersels by Jon Stewart oorgeneem en dit was aanvanklik groot skoene om vol te staan. Maar die afgelope 7 jaar het hy keer op keer bewys hoekom hy die regte persoon is om die gewilde Amerikaanse kletsprogram aan te bied. Al is hy nie eers 'n Amerikaner nie. Maar Noah sê hy mis dit om te reis en in ander lande op te tree en mense daar te laat lag. En dis hoekom hy moet groet. I want to say thank you to you and to you who watch this and to you who come and because sometimes you do both. Because man, I never dreamed that I would be here. I sort of felt like a Charlie and the Chocolate Factory. I came in for a tour of what the previous show was, and then the next thing I know, I was handed the keys. But I couldn't have done it without you, and I wouldn't have wanted to do it without you. And so we'll figure out the timings and the whens. You know, we'll still be here for the time being. But all I can say is thank you very much. You've truly made this. You truly made this one of the best experiences of my life. Ja, op daardie noot moet ons ook groet. Dit is nou namens die redaksie vir vanaand. Die span is môre aan weer terug en dan om 6:00. En dit is dan natuurlik 'n verkorte bulletin, maar vir vanaand geniet die res van die aand. Totsiens. Mooi bly. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref verspreide buie en donderbuie kan verwag word in die oostelike gedeelte van die Oos-Kaap. Enkele buie en donderbuie kan verwag word in die Vrystaat, die oostelike gedeelte van die Noord-Kaap, Oos-Kaap en gedeeltes van KwaZulu-Natal. Wat môre aanbetref, enkele buie en donderbuie kan verwag word in gedeeltes van die Oos-Kaap asook in KwaZulu-Natal. Anders is dit mooi weer. Ligte wind kan verwag word kuslands asook in die binneland. Daar is 'n Afrikaanse waarskuwing uitgereik van ewige donderstorms asook sterk wind kusland, so wees asseblief versigtig. Daar is ook 'n waarskuwing uitgebreek vir brandgevare, so die toestand is gunstig vir die ontstaan van weggelveldbrande, so wees op die uitkyk vir dit. Die minimum en maksimum temperature, 'n warm dag in Gauteng, Pretoria bereik 'n maksimum van 32, Vereniging 31. Limpopo 'n sonnige dag in hierdie provinsie. Messina bereik 'n maksimum van 36, Polokwane 29, Mpumalanga het mooi dag in hierdie provinsie, gedeeltelik bewolk aanvanklik. Die kook styg tot 36 in Skukuza, Standerton bereik 'n maksimum van 31. KwaZulu-Natal 'n warm dag in hierdie provinsie, Vryheid bereik 'n maksimum van 33, Durban bereik 'n maksimum van 25. In die Oos-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk, Gqeberha bereik 'n maksimum van 20, asook Oos-London Graafrenet 'n maksimum van 24. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolk, Beaufort Wes bereik 'n maksimum van 26, Kaapstad 21, Vredendal bereik 'n maksimum van 29. Noord-Kaap 'n warme dag in hierdie provinsie, Kuruma bereik 'n maksimum van 33. Appington 32, 'n koue nag eerder in Sutherland -1. En terug na die binneland, 'n warme dag in hierdie provinsie, Botawil bereik 'n maksimum van 33, Bloemfontein 30, Welkom 32. Dan laastens Noord-Kaap, 'n warme dag in hierdie provinsie, Rustenburg bereik 'n maksimum van 30, Bloemhof 34, asook in Taung. Dit is al van ons hier by die weersentrum. Geniet die naweek.